Nadat die Mosselbaaise vrou verlede week saam met haar gidshond toegang geweier is tot die perseel, het die Mosselbaai Advertiser hierdie week gaan gesels met Amanda Wester en haar gidshond Rio. Amanda, vertel gou vir ons, wat is die basiese opdragte wat jy nou vir Rio gaan gee om jou te kry by die kampai waar jy wil wees? Weet jy, op die oomblik gaan ek vir hom net sê van Pick n Pay, want ons het saam met die trainer het ons 'n paar keer Pick n Pay gegaan en hom geleer waar is Pick n Pay en hom geprys en hom 'n treat gegee en 'n klikker gedruk. So nou as ek vir hom sê van Pick n Pay, dan weet hy presies waar is Pick n Pay. Want kyk jy moet as 'n blinde persoon moet jy jou omgewing ken. Jy moet weet waarheen jy op pad is. So jy moet vir jou hond kan sê wanneer hy moet links, wanneer hy moet reg. Maar hy is so, ek het gesien ek loop byvoorbeeld een paadjie een keer 'n paadjie met hom en dan die volgende keer is dit asof hy onthou dit. Hy's regtig onthou baie goed. Dis wonderlik. Die hond sal hulle nie byt nie. Ek kry baie mense se reaksie, weet hulle skrik half en vra vir my, sal die hond nie byt nie. So hierdie hond, dit is nie 'n hond wat iemand en baie mense wil weet om kom vryf en son en as die hond werk, dit trek sy aandag af. So ek sal daarvan hou as mense vir my vra, weet kan ek jou hond vryf, dan sal ek dat hy gaan sit. En vir hulle sê, okay, nou kan jy hallo sê of weet groet of so. En het was nogal vir my, eendag het ons hier geloop en ek gee hom 'n opdrag en toe vra iemand vir my, kan die hond jou hoor? En hier gaat ons, kom ons kyk of Rio jou daar kry. Okay, Rio, vang die kapie, forward, west die kapie, west die kapie. Nou sien, mission accomplished, hier is hulle twee nou in Pick n Pay en nou gaan ek eers baie sê vir Rio en Job. Mooi gedoen Rio, moet mooi na Amanda kyk hoor.